Hallo my subscribers. Ek so liewe julle. Hoe gaan dit met julle? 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 Ek dankie wat julle by subscribers. Ek kort net nog kan jy nog aanhou subscribe elke video wat jy sien. Elke video wat jy sien, subscribe vir my. Okay, bye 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 bye. Dat is voor mij. Bye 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 bye. Jij kan niet eruit zitten.